Goeiemôre, Suid-Afrika. Dit is net voor 5:00 die oggend daar by julle op die 6de Mei. En ons het vars nommers wat uit is vir die refugee program. Die totaal staan op 6069. So okay, ek lieg. 6066 is Suid-Afrikaners. Die ander drie mannetjies is daar van Afghanistan af. Maar 6066 het ingekom nou vanaf die Oktober laas jaar. En julle weet, Oktober niks gebeur nie, soos eintlik is in die middel November af. As ek so vinnig scan, al die state is nou verteenwoordig behalwe Hawaii. So al 59 state het al mense behalwe Hawaii het nog niks nie. Alaska het nog net die vier wat hulle in Desember gekry het. Soos ek so vinnig loer, wat ek sien, waar is groot getalle. Kalifornië het sommer 134 bygekry. Hulle staan dan op 450 in Kalifornië en ons weet van hele paar wat al weggetrek het daar. Colorado staan op 183. Hulle het nog 33 bygekry hierdie maand. Selfs as laas maand. 180 vir hulle. Connecticut het 'n paar, hulle het net 7 gekry. Delaware het 1. So Delaware het nou twee mense. Totaal. Twee enkelinge het, een het in Februarie daar aangekom en een het in hierdie maand daar aangekom in April. Nie hierdie maand, die laas maand. Florida sit op 451, so het 120 mense het by Florida uitgekom en ek ken 'n paar van Floridians wat nou hier in Nashville is. Hulle is nie meer daar nie. Mense wat daar in Tampa was. Dan kyk ons na Georgia sit op 110, Idaho 91. Hier is 'n groot weer getal. Illinois het sommer 48 bygekry. Hulle sit op 164. En Iowa, wat die heel eerste groep was soontoe gewees van die heel eerste groepe, sit nou op 191 al op Iowa. So die maatjies wat eers daar aangekom het 8 maande terug, hulle het nou al maatjies bygekry. Kentucky sit by 107. 22 bygekom hier langs ons. Dis ons buurmanne. En dan Louisiana het vir die eerste keer mense gekry. Hulle het 6 mense gekry. Hulle is tot nou toe was hulle saam met Hawaii die enigste twee state wat nie gehad het nie. Maryland, daar's 156 in Maryland, hulle het 41 bygekry en 180 in Massachusetts. Dis daar naby Boston rond waar die meeste mense is. 40 het bygekom daarso. Michigan sit met 261 op die oomblik, 76 bygekom. Meeste van hulle is daar in Ann Arbor omgewing, hulle is daar Detroit, naby in Detroit se omgewing, meeste van daai mense. 65 op Minnesota. Mississippi sit nog net met dieselfde drie wat hulle in Februarie gekry het. Hulle het nog niks bygekry nie. So hulle is stil daar. Dis die suidwes van ons by Mississippi. Suidwes van waar ek is. 84 in Missouri en dan kyk ek in ander getalle hierso, 66 in Nebraska en 73 in Nevada op die oomblik. Dis baie van die mense van Nevada, meeste van hulle is by Las Vegas. Ek weet nie of daar by mense by Reno is nie, is moontlik, maar die meeste gaan by Las Vegas wees. New Hampshire 48. Hulle het 7 bygekry in April. En dan laat ek net gou kyk hierso, New Mexico 27 en New Jersey 48. New York 232 mense al. Baie van hulle, 57 bygekom. Baie van hulle is op Buffalo toe. Daar's 'n hele klompie wat by New York City omgewing is. Maar daar's 'n hele paar wat ek al weet wat in Buffalo is. Dis op die grens tussen Kanada en Amerika. Dis daar by die Niagara Falls. En dan sit North Carolina, ons bure aan die ooste van ons, sit al op 219. 52 bygekom hierdie maand. North Dakota 88 en dan Ohio, noord van ons, sit op 245. Hulle het 97 bygekry. Ek sien baie Cleveland toe gegaan, Akron, Cleveland en so 'n paar plekke daar in Ohio. En dan sit Oklahoma op 172, nog mense bygekom, 57 van hulle. Oklahoma City en Tulsa wat die grootste groepe mense het. Oregon 115, daar in die noordweskus wat hulle opsit, hulle het 28 bygekry. Rhode Island sit op 50. Nee, nie meer nie. Hulle het 5 bygekry in April. Ek weet vir 'n feit hulle is nie meer op 50 nie. Ek weet vir 'n feit daar's ten minste 2 weg daar. Dit weet ek baie goed, want hulle sit in my huis. South Carolina 194 sit hulle op hulle nommer. En dan sit Texas op 768, 225 bygekom in Texas vir hierdie April. So die populasie, daar's juist klaar 'n groot Suid-Afrikaanse populasie in Texas en nou het hulle al 768 refugees bygekry. So as hulle Texas potjie en Texas braai, so is daar seker baie bymekaar. Virginia 155 op die oomblik sit hulle. En dan sit Washington State op 162, as daar heel bo noordwes in Amerika. 8 op West Virginia, het niks bygekom hierdie maand nie. En dan Wisconsin sit met 185 in totaal. Wyoming het ook die laaste Februarie, Maart, April niks bygekry. Hulle het nog hierdie 6 wat hulle gaan kry het daar in Januarie. So dis dan die getalle wat ons net gecheck gou hierso weer 1000, nee, 6066 in totaal. So onthou, die eerste cap was mos 7500, eintlik net 7000 vir Suid-Afrikaners. Dit sou beteken dat ons minder as 1000 sou ons vol gewees het, maar onthou, daai cap is mos opgestoot nou. Ons praat nou van 10,000. So moenie oor die cap worry nie. Julle moet net julle aansoek doen, julle proses volg en wees geduldig. Dit kom. Elke ding kom stap vir stap. Dis dan nou die wat 6de Mei. Dis by my nog die 5de Mei. Dis nog in die aand hier by my, vorige aand. Maar dis nou 6de Mei daar oggend, 5:00 die oggend by julle. Geniet die dag verder. Cheers.